Ons hoef jou niks te vertel van vroegoggende nie. Van daardie eerste asem van Karoo vries. Die klap van 'n bakkiedeur. Die gevoel van vars grond tussen jou vingers. Die sagte dreuning van 'n spulpunt. Die kudde wat net te stil is. Ons hoef jou nie te vertel van wag nie. Vir reën op dor mielielande, die soeke na tekens van lewe, die dieselprys om te daal. Jy het in vloede gestaan, stof afgevee na droogtes, brande beveg en gebid dat dit net een hek terug sal stop. En tog het jy aangehou. Ons sien jou. Die manier waarop jy 'n pomp regmaak met blou draad. Die manier hoe jy weet 'n storm is op pad lank voor die app dit sê. Jy is nie net 'n nommer nie. Jy is presisie gemeng met instink, geloof, hoop, risiko en erfenis. Dag in, dag uit. En ons? Ons is nie koue knipborde, oproepsentrums, agente of vreemdelinge nie. Ons stap al meer as 'n eeu die pad met jou. In die veld, in die skuur, in die land, in die storm. Jy het ons gebel toe die reën nie gekom het nie. Toe die vuur oor die brandbaan spring, toe jou bestaan tot stilstand gekom het. Jy het ons gebel toe die las te swaar raak en ons het opgedaag, nie met leë beloftes en slagspreuke nie, maar met aksie, wetenskap, spoed, kalmte en ondersteuning. Wie ook al gesê het jy sal maai wat jy saai, het oor meer as net gewasse en oeste gepraat. Dis die vennote wat jy kies wat saak maak. Ons by Santam weet, om te boer is lankal nie meer net boer nie. Dis besigheid, biologie, tegnologie, strategie en nalatenskap. Want die toekoms van boerdery in Suid-Afrika maak saak. Jy is nie net beskerm nie. Jy word verstaan. Ons sien jou. Ons hou jou arms omhoog. Jy doen meer as net boer en ons doen meer as net versekering. Ons gee jou pasgemaakte landbouversekeringsoplossings sodat jy vry is om te boer. Dis nou vryheid.